Goeiedag, Affie gemeenskap. Dit is vir my as beheerliggaamvoorsitter werklik 'n groot eer en voorreg om vandag hier te staan en 'n historiese oomblik met u te deel. Die Afrikaanse Hoërmeisieskool Pretoria, wat sopas haar 105de bestaanjaar van uitnemendheid, integriteit en tradisie gevier het onder die leiding van mevrou Isabel Trostel as waarnemende hoof, blaai op 1 April vanjaar 'n bladsy om na 'n nuwe hoofstuk in haar merkwaardige geskiedenis. Dis met trots en 'n groot verwagting dat ek vandag AMP se 6de hoof aan u bekendstel. Hierdie dame is 'n leier met 'n diep toewyding aan die onderwys en 'n visie wat ons mooi skool na nog hoër hoogtes sal neem. Sy bring saam met haar 'n ryk ervaring in opvoeding, 'n diepgaande begrip van moderne onderrigmetodes en die belangrikste, 'n opregte passie vir die ontwikkeling van jong dames. As die Affie skoolgemeenskap sien ons daarna uit om saam met haar hierdie reis aan te pak. Ons vertrou dat sy ons en ons dogters sal inspireer, motiveer en lei met integriteit en wysheid. Liewe Affie gemeenskap, ek stel graag aan u voor Afrikaans Hoërmeisieskool Pretoria se 6de hoof, mevrou Zenet de Wet. Ek sien met afwagting daarna uit om in April vanjaar my eerste tree te gee op 'n pad wat vir 105 jaar deur 'n dinamiese skoolgemeenskap gestap is. Die dogterskoolkultuur lê my baie na aan die hart en ek is opgewonde om 'n betekenisvolle rol te kom speel in die lewe van elke Affie. Familie lê my baie na aan die hart op persoonlike en professionele vlak. En daarom is dit vir my en my man Kobus en my ma 'n wonderlike bonus dat ons nader aan ons kinders en kleinkinders sal wees in Gauteng. Elke tree wat ons as opvoeders gee, is instrumenteel. En daarom is ek ontsettend dankbaar vir elke mentor en skoolgemeenskap waarvan ons al deel kon wees. My werksetiek en missie is daarin gesetel dat ek ter wille van elke kind funksioneer. En ek kan u van my toewyding aan uitnemendheid verseker. Ek sien werklik daarna uit om elkeen van u te ontmoet.